Hou Rietjie, sê die man. Ek was al 3 keer by die man se plek, maar die man was hier nie. Waar was hy? Ek was gou winkel toe vir die tannie, man. Wow. Ouwe, maar wat klap wat die man my so dringend ernstig soek? Nee, bro, ek het ernstige nuus. Ernstige nuus? Raai wat? Sy het die jackpot gewen. Nee, man, nie dit. Hoekom sal ek nou die jackpot wen? Ek bedoel, waaroor praat ek nog die hele week van, hè? Van verskillende maniere om geld te maak. Ja, dit en wat nog? En 'n ander broer wat jy nog hy geld skuld. Nee man, bra nie dit nie man. Onthou jy daai cherry wat ek vir jou gewys het, wat ek online ontmoet het met die ligte groen oë? Oh ja, hy een wat jy op Facebook gemeet het. Aha, die einste Miss Green Eyes. Bra, is hy seker nie 'n scam nie, my broer? En wat laat jou dink is 'n scam? My broer, hy kan is agter 'n man aan met geld en jy het die geld nie, my broer. Wag, wie sê vir jou het gaan oor geld, hè? Nee, my broer, hy kan lyk dan out of your league, my broer. Oh, okay. So jy dink ek kan die mooi vroumense kry nie, die einste Ah nee, dis nie wat ek gesê het nie. Dis presies wat jy gesê het en ek is hier om jou verkeerd te bewys. Okay, nou raak dit interessant. En interessant genoeg wil sy vir my video call oor so halfuur. Bra, sy lieg seker. Wat lieg ek? Jou oë sal jou bewys. Sien is glo, soos hulle sê. Ek wil dit sien. Awe. Maar kykie, wou laptop terwyl ons wag, nee. Kom ek wys vir jou wie's baas in 'n stukkie ludo. Half an hour later. Maar hy man slaap, hy wil uitkom nie. Hy slaap. As Bigfoot daai. Bigfoot, nou kyk ek gee vir jou Smallfoot. Ha? Smallfoot. Jo, kyk daar so. Ja. 'n 6 op jou nek. 6 op jou nek. Ha, vat hulle so nog een sy 2 binne in my huis, kyk net die. Ha, ha. En 'n 3. Ek is by die joint. Ha, vat hom weer. Nog 'n 6. Kykie, die is history. Ha, vat so 1. Okay, is fyn. Ah, dis alweer gevaarlik. Okay, right. Wag. Hoe jy dan nou 'n ander top en 'n ander keppie op? Wag gou, voor jy enigiets sê. Moenie vir my sê jou top is nat gesweet plus jou ander keppie, toe moes jy gaan change het as gevolg van jy wat onder druk was hier by die ludo nie. Nee man, ek het met koffie op my per ongeluk gemors. O, ek moet koffie per ongeluk op. Jy lieg. Toe change ek so my kep. Jy het per ongeluk te veel gesweet, toe gaan trek jou uit wat. Jy weet dan ek is baas in ludo. Baas, Jy weet dan. jy maak 'n fout bro. Ah. Aoi, Wat is hy nie? Aoi, as hy my joh. Hello, girl. Of moet ek sê green eyes? Nee, wag, Regan, jy likes dinge, jy. Nee, ek moet sê, vir my is dit 'n eer, like for real, om vir jou like in person te sien, hè. Nee, ek bedoel, jy's beautiful en al. Kyk jy, hou gou aan. Nee. My vriend is hier by my, sorry. Hy wil my gou iets sê. Ek is nou by jou. Wat, my bro? Alava, sien na brille afhaal, my bro. Sy moet wat maak? Haar brille, my bro. Vir wat? Ouwe man, maar sien hoe lyk haar oë, my bro. Moet jy nou sien of haar oë reg groen is? Ja, my bro. Okay, ek het mos jou gesê, jou oë gaan jou bewys. Jo, sorry. Baie weird, maar dis fyn, jy gaan hom nog leer ken. Onthou jy het vir my gesê jou vriendin se partytjie is volgende week, se party. So dis my een vriend wat saam met my gaan, Miguel, dis Green Eyes. Hello Green Eyes. Hi Miguel. Ja, so Miguel gaan saam met daar wees. So, ja, hy het nou vir my gesê, ek moet laat jou bril afhaal, want ek breek die hele tyd oor hoe mooi groen jou oë is, you know, en dat ek so verlief op my oë is, en elke keer dan word ek captivated in hy oë. Hy sê vir my, maar haal jou bril af. Oeh, nee, asseblief tog hier Regan, want hier wat ek sit, oeh, die son skyn verskriklik erg deur die venster, so, no. Nee, ons wil dit net een keer man, asseblief. Hy wil net sien hoe die oë. Only once. Okay, joh, jy's like julle gaan nou die hele tyd aanhou. Maar ek moet net weer vinnig opsit want die son is baie erg en ek het sensitiewe oë. Ek gaan dit gou vir julle doen, hè. Okay. Damn!